Genesis 37, ons gaan een paar verse lees vanaf vers 12. Laas week het ons gekyk na Joshua se lewe. En nou moet ek vir julle sê, die hele tyd terwyl ek my preeknotas deurgaan, dan raak my kop die mekaar met Josef en Joshua. So as ek vanoggend per ongeluk Joshua sê, dan moet jy weet ek praat van Josef. Is julle okay daarmee? Nou, ek het aanvanklik beplan om vanoggend te praat oor David, maar Dominee Chris gaan oor 'n paar weke praat oor David en toe dog ek wil nou nie iets sê en dan herhaal ons mekaar nie, so toe dog ek gaan nou teruggaan in tyd en ek gaan Josef doen. En toe gaan kyk ek na my notas. Ek dink nie ek het al ooit oor Josef gepreek nie. Ek wil baie verwys na Josef, nou baie gesê oor Josef, maar nog nooit een boodskap gedoen oor Josef en oor sy lewe nie. So vanoggend gaan ons 'n bietjie kyk na Josef en die boodskap gaan iets oor, jy kan dit sien op jou raamwerk, wanneer dinge regtig skeefloop. Wanneer dinge regtig nie in jou lewe loop soos wat jy beplan het dit sou loop nie en wanneer jy partykeer is dit goed wat net gebeur, partykeer is dit mense wat jou te na gekom het, mense wat dinge gedoen het en dit kan jou lewe partykeer ontspoor. En jy sê ook vanoggend hierso of dalk ken jy iemand wat in so 'n posisie is, hulle lewe is nie besig om vir hulle lekker af te speel nie. Hulle is op 'n ongemaklike plek. Hulle mag ervaar hulle lewe is besig om regtig skeef te loop. Nou dink ek vanoggend toe ek hier staan en ek kyk na Rupert en ek kyk na Kenneth en ek kyk na Rian en Chris, want vanoggend is een van daai oggende wat alles skeef geloop het. Sê ek, hoe gepas is vir oggend se boodskap nie? So as dit daarom vir die klankmanne en vir die orkes iets beteken, as ek ook bly. Sommige mense vinnige feite oor Josef. Chris, as jy Handelinge lees, jy kan opsit daarso. Josef net julle sien Abraham se seun was Isak, Isak se seun was Jakob. Jakob het 12 seuns gehad. Nou net dat jy weet, wanneer ons praat van Israel, Jakob se naam is verander na Israel, so Israel, die 12 stamme was Jakob se 12 seuns. Nou Josef was die 11de seun. Hy het nog een jonger broer gehad en dit was Benjamin. So, Josef se ouers was gewees, Jakob en Rachel. Jakob, Josef se betekenis van sy naam is om meer te maak. So, Josef se ouers was Jakob en Rachel. En Jakob was 90 jaar oud. Nou kom ek sê vir julle hoekom dit belangrik is om dit te weet. Die eerste seun wat Rachel in die lewe gebring het, was Jakob. So, sy kon nie kinders in die wêreld bring nie. En as julle onthou, Jakob het twee vrouens gehad, wel hy het nou twee byvrouens ook gehad, maar Rachel was eintlik sy vrou van sy hart. Maar julle kan die geskiedenis gaan lees, ek kan nie al die geskiedenis hier doen nie. So, Josef is bekend vir sy drome en die uitleg van drome, en sy spoggerig gekleed, julle sal dit onthou, en die tydlyn van Josef is op 17 jaar, is hy verkoop as slaaf, op 30 het hy die leier geword van Egypte, op 37 het die hongersnood begin, waarvan ons lees in die Bybel, toe hy 44 is, het die hongersnood geëindig, en hy was nog omtrent 66 jaar in Egypte leier gewees, en toe op 110 het hy gesterf, en 400 jaar later is sy beenderen saam met die volk gevat na Kanaan toe en dit is daar begrawe. Die vers wat ons ook later na gaan kyk waarvoor Josef bekend is, is in Genesis 50 vers 20, wat hy vir sy broer sê, julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen, hy het gesorg dat 'n groot volk nou aan die lewe geblei het. Nou net daai agtergrond, ek wil julle moet saam met my lees, in Genesis 37, en jy sal sien op jou raamwerk, is daar elke keer 'n teksgedeelte, en ons gaan nie al die teksgedeeltes kan lees nie, soos jy kan sien daarso, maar ek wil jou vra, as jy hou daarvan om verdere studie te doen, jy kan die hele story van Josef gaan lees, en net om jou 'n bietjie agtergrond te gee, Abraham se story in Genesis vat 13 hoofstukke. Abraham se story. Ok, Jakob, nou Abraham was 'n groot man, een van die patriargs, Jakob wat ook 'n groot patriarg is, het sy story het 9 hoofstukke gevat. Josef, wat maar net een van die seuns van Jakob is, sy story vat 14 hoofstukke in Genesis. Nou net om vir julle te sê hoe belangrik die Genesis skrywer ook Josef se geskiedenis ag. Maar ons kan dit nie alles lees nie, maar ek gaan deur die fases van Josef se lewe gaan. En elke keer wil ek vir jou wys hoe Josef gereageer het wanneer dinge nie uitgewerk het soos wat hy dit wou gehad het nie. Wanneer goeders nie uitwerk nie, wanneer hy in 'n knyp kom. En ek hoop dat die Here vanoggend vir ons kan help, dat wanneer ek en jy in moeilike situasies is, en goed werk nie uit soos wat ons dit wil hê nie, en wanneer goed regtig skeef loop, dat ons sal weet hoe om op te tree. Maar ek gaan net een van hierdie insidente lees, en gaan 'n paar verse lees. Lees saam met my in Genesis 37 vanaf vers 12. Josef se broers het hulle pa se kleinvee gaan oppas in Sichem.
Toe sê Israel vir Josef, kyk jou broers pas die kleinvee op in Sichem. Ek wil jou na hulle toe stuur. Josef het geantwoord, goed pa. Toe sê Israel vir hom, gaan kyk of alles nog reg is by jou broers en met die kleinvee en kom vertel my alles. Nou wil ek julle met 'n paar verse aangaan na vers 23 toe. Julle kan die geskiedenis verder lees by die huis. Josef het skaars by sy broers aangekom of hulle trek sy klere uit, die lang klere met moue wat hy aangehad het en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droë put sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet en toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan. Hulle was op pad na Egypte toe en op hulle kamele was daar gom, balsem en hars gelaai. En toe sê Juda vir sy broers, watter nut het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moenie sy lewe neem nie. Hy is ons broer, hy is ons bloedfamilie. En dan wil ek julle net aangaan na vers 34. Jakob het sy klere geskeer en rouklere aangetrek. Hy het lank oor sy seun getreur. Al sy kinders het vir Jakob probeer troos, maar hy wou hom nie laat troos nie. Hy het gesê, ek sal bly treur oor my seun, tot ek by hom in die dood is. So het Josef se pa bly treur oor hom. Die Midianiete het vir Josef in Egypte verkoop aan Potifar. Hy was aan die Farao se paleis verbonde as hoof van die leiwag. Nou julle kan hoor, ek haal net 'n deel van die storie uit en ek wil kyk na die fases waardeur Josef gegaan het, die insidente wat gebeur het in sy lewe en ek hoop vanoggend kan ek vir jou aanmoedig dat wanneer dinge regtig skeefloop en ek wil vir jou help dat wanneer dinge regtig skeefloop, wat moet ek doen? Hoe moet ek optree? Hoe moet ek as kind van die Here, hoe moet ek as Christen wat bely dat die Here Jesus vir my gesterf het aan die kruis en wat bely dat die kruis deel is van my dat ek die Here Jesus aangeneem het en dat ek 'n Christen is, hoe moet ek lewe? As goed skeefloop en ons kan dit uit Josef se lewe uithaal. Nou ons gaan kyk na 6 insidente. Ek moet vir julle sê daar was 8 insidente waar ek wou preek. Maar 'n mens kan 'n boek daaroor skryf en 'n mens kan nog nie oor alles gaan nie. So ek wil jou vra, sal jy oorweeg om die 14 hoofstukke by die huis te gaan lees? Sê Kan jy moet dit nou oorweeg, nê? Dis nie ek verwoord myself baie mooi. Die eerste aksiestap, die eerste fase is Josef was 'n jong man, hy was 17 en sy broers het nie baie van hom gehou nie. Om die waarheid te sê, ons lees sy broers het hom 'n bietjie gehaat. En daar was 'n goeie rede daarvoor en ons gaan nou daarna kyk. En op 17 word hy as 'n slaaf verkoop, as 'n jong man. En ons lees in Genesis 37 vers 13 tot 14 hierdie insident van toe sê Israel vir Josef, kyk jou broers pas die kleinvee en sieg hem op. Ek wil jou na hulle toe stuur en Josef het geantwoord, goed pa, ek sal dit doen. En toe sê Josef vir hom, gaan en kom vertel my alles wat hulle doen. Nou dit klink vir ons met die eerste lees asof Josef net regtig 'n klikkie bek was. Wie van julle hou van klikkie bekke? Ek weet nie van julle ouers as jy 'n storie aangedraai het nie, as jy jou ma vir jou gesê het, soekie nou 5 sent vir jou storie. Ek kan nou nog nie verstaan wat dit beteken nie. Maar ek is gewoonlik nie die een wat die stories aangedraai het nie. Ek is die een oor wie die stories aangedra is. Maar daar's 'n rede hoekom Jakob dit doen, want net in Genesis 34, 'n paar hoofstukke vroeër, het hierdie verskriklike ding gebeur van Dina, julle kan dit gaan lees, hoe Dina, Sichem het met Dina geslaap en het mag nie gebeur het nie, en die broers was briesend daaroor dat hulle hierdie oneer aan hulle suster gedoen het, en toe gaan van die broers en hulle gemaak die hele, vir Sichem en sy hele familie dood. So met ander woorde, hierdie broers was in staat tot baie kwaad. En as Jakob vir Josef stuur en sê, gaan kyk of jou broers, weet nie weer, ek wil nou sê katte kwaad, maar dit wat hulle aanvang is baie meer as katte kwaad. Kyk net en kom vertel my alles wat ek net weet. So Josef was net gehoorsaam aan sy pa. So die eerste ding wat ek wil hê moet op jou raamwerk skryf daarso is, wees gehoorsaam. Wees gehoorsaam. Wees gehoorsaam. Josef was gehoorsaam aan sy pa, maar ons moet gehoorsaam wees aan die Here. In Psalm 40 vers 7 staan daar, dis nie diereoffers of graanoffers wat u wil hê nie. Nie brandoffers of sondeoffers wat u vra nie. U wil gehoorsaamheid hê. Kan ek volgende vir jou vra, sal jy bly gehoorsaam wees aan die Here? Al kos dit jou werk? Al kos dit jou finansiële voordeel? Sal jy gehoorsaam bly aan die Here? Al gaan dinge partykeer vir jou swaar. Ek het al mense gehoor wat sê, maar my geloof help my niks nie. Dit gaan swaar met my en hoekom moet ek nou gehoorsaam wees aan nie? En dan dink ek, weet jy wat, jy praat nie vanuit 'n verhouding met die Here so nie. En vriende, as jy hier is en jy kry swaar en jy's in 'n knyp, wil ek jou volgende kom aanmoedig om nie jou rug te draai
op die woord van die Here nie. En nie jou rug te draai op die werk van die Here in jou leven nie, om nog steeds gehoorsaam te wees. Ek het 'n ruk terug met 'n man gepraat, en die man het vir my gesê, luister, ek gaan vir 'n tyd lank, gaan ek jou nou nie meer sien nie. Weet, ek gaan nie meer kerk toe kom nie, ek het goed in my persoonlike leven wat ek moet uitsorteer, so ek moet net hierdie goed doen. En ek vraag toe vir my, gaan jy dit sonder die Here doen? Gaan jy dit sonder die Here doen? Hy het my gesê, maar weet jy wat, ek moet dit net uitsorteer. En hierdie een ding wat ek en jy moet vasmaak in ons lewe, ek en jy moet 'n besluit neem voor die tyd, dat ek gaan vashou in die Here Jesus, maak nie saak hoe swaar dit in my lewe gaan nie. En ongelukkig, vriende, sien ek het baie keer, dat wanneer het begin swaar gaan, onttrek mense. Hulle bly weg van die selgroep af, hulle begin wegbly van die kerk af, en voordat hulle self kry, is hulle geïsoleer. Nou wil ek vir julle sê, hierdie 14 hoofstukke van Genesis lees ons niks van die duivel nie. Ons lees niks van die duivel nie. Partykeer dink ek, ons gee die duivel hopeloos te veel krediet. Maar die duivel werk tog, en hy wil vir my en jou laat val, en hy sal alles in ons vermoë doen. En dis wat hy doen, hy isoleer my en jou. Want as hy my en jou kan isoleer, dan vat hy ons weg van die woord af. En wanneer ons weg is van die woord, dan kan ons in sonde val. So die eerste ding wat ons by Josef leer, is om gehoorsaam te bly. Ek probeer my kinders hierdie een ding leer. En partykeer as jy ding genoeg vir jouself herhaal, dan dink jy dis joune, nê? So ek dink hierdie is myne, maar dit kan wees dat ek dit by iemand anders gekry het en het net genoeg vir myself gesê dat ek dink dis myne. Elke probleem is 'n geleentheid om te groei of te stagneer. Elke uitdaging, elke probleem wat in jou lewe kom, is 'n geleentheid of om te groei of om te stagneer. Amen. Amen. Oké, okay, so dit was nommer 1. Nommer 1 is wees gehoorsaam. Nommer 2, wees betroubaar. Wees betroubaar. In Genesis 39 lees ons, en julle kan die teks reël te lees, 39 tot vers 1 tot 20. Hy is verkoop aan Potifar, hy is in Potifar se huis, en ons leer vinnig dat Potifar sien, maar hy is iets spesiaal in hierdie jong man. Hy is iets spesiaal, en nou, hy is so 17 jaar oud, hy kyk na Josef, en hy sien, maar Josef is betroubaar in alles wat hy doen, en hy gee sy hele huishouding oor. En op daai oomblik lees ons in vers 5, van toe af, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. Dit was oor Josef, dat die Here dit gedoen het. Die seën van die Here het gerus op al Potifar se besittings, die in sy huis en die in die veld. Nou, dink julle, Josef was op 'n lekker plek in sy lewe. Sy eie broers verwerp hom. Hulle gooi hom in 'n put, hulle wou hom doodmaak, hulle besluit, nou, ons gaan hom maar nou nie doodmaak nie, ons gee hom 'n troostprys, ons verkoop hom as 'n slaaf. Hulle sou niks geld kry as hulle hom doodgemaak het nie. En hier sit hy in Egiptenaar se huis en hy is nie op sy beste plek nie. Ek sou nie op my beste plek wees nie. Ek is weg van my familie af, my broers het my verwerp en tog is hy betroubaar. En vriende, dit kan ons leer uit Josef se lewe ook, dat ek en jy moet betroubaar wees teenoor die Here en teenoor ons werkgewer en teenoor ons werknemers as selfs al dinge skeefloop. Selfs al is dinge nie soos wat ek dit wil hê nie. En hieruit moet ons bemoediging kry dat ek en jy kan ons beste gee, want partykeer wil die Here die mense om ons seën terwyl ek en jy nie op 'n lekker plek is nie. En dalk sit jy vanoggend op so 'n plek, jy is nie op 'n lekker plek nie. En as jy vashou aan die Here en jy lewe jou geloof in die Here Jesus uit, al is dinge nie soos wat jy dit wil hê nie, dan kry jou geloof ware betekenis vir mense om jou. Potifar het gesien dat die Here se guns op Josef is. Hy kon dit sien in die manier hoe hy sy werk doen. Ek wil vir julle sê, ek dink nie die Here sou vir hom gesien het as hy lui was nie. Stem julle saam? Ek kan dink dat die Here sou nie vir Josef gesien het as hy daar ingekom het en hy het hierdie houding gehad van ek wil nie hier wees nie, ek sal nie behoorlik, weet jy wat, Josef het nie toegelaat dat sy gemoedstoestand of sy agterstand wat hy moontlik kon beleef het, sy gehalte van sy werk beïnvloed het nie. En dis belangrik, dat wanneer ek my werk doen, moet ek het doen. Paulus sê vir die slawe, asof ek het vir die Here doen. Ek moet het doen met 'n lied in my hart. Ek moet het doen, ek moet my kan losmaak van my omstandighede en nog steeds my beste kan gee. Elke probleem is 'n geleentheid om te groei of om te stagneer. So, wees betroubaar as jy in moeilike situasies kom. Nommer 2, wees gehoorsaam, nommer 1. Wees betroubaar. Nommer 3, wees geduldig. Wees geduldig, nommer 3. Ok, so, Josef is besig om te werk in die huis, en Potifar is nie daar nie. Nou, ek ken nou nie vir Potifar so goed nie, maar ek lei af, Josef was 'n redelike aantreklike jong man. En miskien was Potifar nie so aantreklik nie,
En Potifar se vrou het bietjie begin vatterig raak. En dan het ek al baie verwys in my boodskappe en ek dink Josef se betroubaarheid in sy werksomgewing het verder gestrek as net sy werk, maar het ook sy moraliteit beïnvloed. Met ander woorde, hier Potifar se vrou en begin aan hom vat en hy trek sy baadjie uit en die baadjie bly daar agter en ek dink Potifar se vrou was 'n bietjie verontwaardig dat hierdie aantreklike jong man nie aggeslaan het op haar. Julle hoor, ek probeer dit mooi verwoord. Aggeslaan het op haar toenadering nie en sy ruk wys die baadjie. Hierdie man het my homself probeer afforceer. Joeg, ek probeer die woorde mooitjies want hier's kinders ook. Probeer afforceer op my. En Potifar gooi toe vir Josef in die tronk. Hy gooi toe vir, en nou soos in Genesis 39 vers 21, terwyl Josef daar in die tronk was, hoor nou mooi, was die Here by hom en het Josef sy troue liefde laat ondervind, sodat die tronkbewaarder hom goedgesind geword het. So, hier is Josef, hy is nou in die tronk. Hy is in die tronk, eers was hy deur sy broers verwerp, nadat hy gehoorsaam was aan sy pa, toe gee hy sy beste vir Potifar, sy heel beste vir Potifar, en omstandighede buite sy eie beheer, ek bedoel, kan jy nou dink as hy nou besluit het om nou voort te gaan met Potifar se vrou en het stil te hou, en partykeer doen mense dit, hulle raak betrokke by goed waarby hulle nie moet betrokke raak nie, om te kyk of hulle werk kan hou, hulle hou dit maar net stil, en dan op 'n stadium dan bars die bom en dan is al die vrot goed uit, en dit doen baie meer skade, dit doen skade ons getuis. Josef het gesê, nee, my moraliteit voor die Here is belangriker, my integriteit voor die Here is belangriker as om betrokke te raak by goed om vrede te bewaar. Ek sal staan vir wat reg is, ek sal vlug vir die sonde. En dit het gekos dat hy die tronk plant. En ek dink, ek weet nie van jou nie, maar as ek Josef was, sou ek op daai stadium redelik ontmoedig gewees het. Wie sou ontmoedig gewees het? Maar jy gee dit nie altyd jou beste. Jy gee jou beste, jy werk hard en dit kan wees waar jy ook is. Jy voel, maar ek werk hard hier by die kerk, ek doen alles wat ek kan doen, ek dra by elke maand by die finansies vir die kerkhuis, en maar dit voel net vir my of ek nooit 'n deurbraak kry by die werk nie. Voel net vir my nooit te kry 'n deurbraak nie. Voel altyd asof ek my bokshandskoene moet aan hê en ek is in die middel van hierdie groot boks, is die wedstryd, die hele tyd. En dit kan wees waar jy is. En hier is Josef, hy's nou in die tronk. Hy is in die tronk. Maar weet julle wat is my mooi? Ons lees dat die Here kom ontmoet vir Josef in die tronk. Daar waar hy is. En ouens, daai is baie belangrik. Om seker te maak, jy kom by die Here uit. Jy kom by die Here uit. Wie van julle was al so ontmoedig? Wie van julle stem saam, as jy ontmoedig is, is jy nie altyd lus om Bybel te lees nie. Julle, wanneer ek af is, dan is ek nie, kom ek gaan lees een vers in die Bybel, ek denk of ek beter voel nie. Nee, wat daarvoor sorg die vyand. Ek is nie lus vir niks nie. Ek is nie lus vir ander kinders van die Here nie. Ek is nie lus vir kerk nie. Nou bely ek 'n lelike ding nie. Ek is lus vir niks nie. Ek wil net, weet jy wat, ek wil net iewers in 'n gat inkruip en vir mense sê, los my net uit. Ek wil nou net, julle ken die liedjie, Everybody Hates Me, Nobody Loves Me. Daar's 'n liedjie vir Kenneth. Maar wat wonderlik is, en ek aanvaar Josef se hart was oop vir ontmoeting vir die Here. Ek aanvaar Josef het nie gaan wegkry vir die Here nie, nie sy hart verhard teenoor die Here nie, en dis wat mense sou doen in Josef se omstandighede. Josef sou kwaad, mense in Josef se omstandighede sou kwaad raak en vir die Here sê, "Maar Here, hoekom sit U my in hierdie omstandighede?" En nie Josef nie, en die Here wys vir hom guns in die tronk. En weet jy, het ek nou al nommer 3 genoem? Wees geduldig. Weet jy, dalk is jy nou in 'n benarde posisie en dinge werk nie vir jou uit nie. Hou vas in die Here en wees geduldig. Hou vas in die Here, wees geduldig. Onthou, elke probleem is 'n geleentheid of te groei of om te stagneer. Kolossense 1 vers 11 skryf Paulus vir die gemeente in Kolosse en ek wil jou bemoedig met hierdie woorde ook, wanneer dit kom by geduld. Mag God deur sy wonderbaarlike krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Mag die Here vir jou seën by jou werk, in jou situasie, waar jy is, wanneer jy dalk hier sit en jy sê, maar ek is besig om swaar te trek, dat jy net sal rus in die Here en geduldig vorentoe sal gaan. Okay,
Nummer 4. So, nummer 1, wees gehoorzaam. Nummer 2, wees betrouwbaar. Nummer 3, wees geduldig. Nou kom ons bij nummer 4, wees getrouw. Nou, jy mag denk betrouwbaarheid en getrouwheid is baie naby in diezelfde ding, maar dit is die volgende plek waar Josef is, en ek wil iets hierop sê, want hierdie ene is belangrijk, en ek wil hê, as jy tot nou toe geslaap het in die dienst, dan wil ek jou nou mooi vir om wakker te word, nee, want jy moet hoor wat ek nou vir jou sê, want dit kan dalk vir jou een sleutel wees. Dit kan dalk vir jou een sleutel wees, wat vir jou help om voorin toe te gaan. So, Josef is in die tronk, En dit was een tijdperk van omtrent, as ek nou van teruggaan, as julle nou saam met my die wiskunde kan doen, was een tijdperk van rolweg 13 jaar, wat hy was van Potifarse huis tot in die tronk, en voordat hy by Egypte by die koning opgeëindig het, en nou sit hy so, hy is vir een kwestie van, kom ons raai, 10 jaar in die tronk, dis een lang tijdperk, en nou is hy maar daar, en ons lees dat die Heer het vir hom guns gegee by die tronkbewaarders, so ek, nou is hy half en half die prins in die tronk. Weet, rarig, dis is die padda, wat hier die prinses gesoen word, en toe word die prinses een padda. Het jy al daai? Weet, daar is niks goed daar in, he. Jy weet so om te sê, hoorie, ek is die hoofbandiet oor 1000, wat help dit jou? Jy is nog steeds een bandiet, verstaan? So, Josef is hier in die tronk, en hy is aangestel oor die ander tronkmense, en die klink, weet, dit is nou net om, weet, ek in en daar in Bloemfontein, dan dink ons thema's en titels uit, want mense doen in kerke en goed wat mense nie al buiten doen nie. En partykeer moet jy ou net 'n belangrike titel gee, 'n belangrike amp gee. Weet, so dit hulle gedoen, as iemand nou klavier speel, en noem jy om 'n orrelis, dan klink het nou belangrik. Verstaan jy? En dis is wat hulle met Josef doen, maar gee hom nou net 'n mooie naam, nou voel hy daarom belangrik. Maar dis nog steeds niks nie, ons lees in Genesis 40 vers 8, dat daar gebeur toe hierdie incident, dat twee van die bandiete, en ek noem hulle nou bandiete, ek weet nie of die regte naam is nie, maar het drome gehad. Dit was die koningse skinker en die koningse bakker. Nou, ek kan nie in te veel detail ingaan dan nie, maar ek wil toch hierdie incident aan julle deel. Hulle het elkeen een droom gehad. En hulle kom toe, na Josef toe. En hulle is baie ontsteld. En Josef sê, wat is fout? Nee, hulle het hierdie ontstellende drome gehad. En Josef sê, vertel vir my die drome. En ons lees in Genesis 40 vers 8. Toe sê Josef vir hulle, God ken julle drome se uitleg. Vertel die drome vir my. En hy leed toe vir die drome uit. Nou julle kan die drome gaan lees in die tekstgedeelte. Maar hy leed toe vir die drome uit. En julle sal onthou, die skinker is toe herstel in sy pos. Maar die bakker het toe nou nie gemaak nie. Weet die voor, julle onthou die droom van die voëls wat sy oor uitgepik het. In Genesis 40 vers 22 tot 23 lees ons, dit het alles gebeur soos Josef vir die twee hulle drome uitgeleed. Maar die hoof van die skinkers het nie aan Josef gedink nie. Hy het van Josef vergeet. Nou dis nou waar hy 10 jaar tydperk uitkom. Nou, ek wil vir jou vraag, kan jy getrouw bly vir 10 jaar tydperk in jou lewe wat goed nie uitwerk nie? Kan jy getrouw bly en geduldig bly en vasthou in die Here vir 10 jaar tydperk, vir 'n seisoen in jou lewe, terwyl goed nie uitwerk nie? Dis wat Josef moes doen. Josef het die goedheid van die Here beleef in die tronk, en al was hy nou die hoofseun in die tronk, hy was nog steeds in die tronk, en hier is hy getrouw in hierdie klein dingetjie, en weet julle, ek kan redeneer, jy weet, nou is ek in die tronk, wat maak dit nou saak, wat help dit nou, ek gaan nou maar net hier sit, en ek gaan maar nou die tyd omwag. Maar dis nie Josef se houding nie, Josef maak die beste van wat hy het, waar hy is, en dit, ek hoop, dis die een gedachte wat by jou hart kan insing, vir oggend, dat is jy in een benauwde en benarde situasie, en die dinge werk nie uit soos wat jy dit wil heen nie, dan moet jy hierdie een ding begryp. Jy moet net doen wat jy het waar jy is. Jy moet net getrouw wees met dit wat jy het. Josef is getrouw in die tronk. Dit wat die Here vir hom gee om te doen, dit doen hy. Hy twee drome van twee, een gaan dood en een gaan dit maak, en hy vergeet van hom. En hy is net getrouw daan. Maar dis die sleutel vir die rest van sy lewe. En nou lees ons, nou gaan ons na die volgende ene toe. Die laaste ene. En ek het hom daar wees nederig, maar ek wil toch 4 en 5 aan julle vastbind, aan mekaar vastbind, dat jy net sien hoekom ek hierdie twee het. Die koning Farao kry toe hierdie droom. En ons niemand om het uit te leen. Julle kan die droomse detail gaan lees van die 7 vet koe en die 7 maar koe en die 7 vet are en die 7 maar are. Die maar are wat die vet are opeet, maar het bly maar. En die 7 vet koe wat opgeëet word hier die 7 maar koe en hulle bly maar. En dit ontstel hom so en hy kry niemand in die hele koninkryk om sy droom uit te leen. En uiteindelik onthou die skinker van Daniel. Daniel was die ander wat droom uitgeleed. Van Josef. Nou ok, hier is die ding wat ek wil hê moet hoor. Sou Josef nie getrouw gewees het,
met die skinker en die bakker nie, dan kon die koning hom nie ingeroep het nie. Sien julle die lyn? Sou Josef nie getrou gebly het in die tronk nie, dan sou die skinker nie vir die koning kon sê. Onthou, daai droom sou waar word van die skinker, of het uitgelees of nie uitgelees nie. Onthou, hy het net vir hom gesê, dis wat gaan gebeur, dit het toe gebeur. As Josef gesê het, weet jy wat, ek wil niks met enig iemand te doen nie, ek gaan in my gat wegkruip, ek gaan van niemand niks sê nie, dan sou die Josef, die skinker sou nie die droom gehad het, hy sou na die tyd gekyk het, o, dis wat die droom beteken het, ek is herstel, wonderlike nuus. En hy sou nie geweet het van Josef nie. En ek dink baie keer mis ons goed, ons mis groot goed in ons lewe, omdat ons nie getrou was in die klein goed nie. Ons mis groot geleenthede daar buite wat die Here vir ons wil gee, omdat ons nie getrou is in die klein goed nie. En ouens, as jy in 'n knyp is nou, ek sal weer terug by die vier lene, bly getrou in die klein goed. Moenie die krag van die klein goed in jou lewe onderskat nie. As jy net hierdie een ding waar jy moet verantwoordelikheid aanvaar, maak die beste daarvan. Maak asof dit die belangrikste ding is wat nou daar is in die lewe, want dit is wat die belangrikste is nou vir jou. Nou is hy by die koning. Wees nederig. Genesis 41 vers 15 tot 16 sê, die farao het vir Josef gesê, ek het 'n droom gehad, maar daar is niemand wat dit kan uitlê nie. Toe het ek van jou gehoor, jy lê drome uit as jy hom net hoor. En Josef het vir farao gesê, nie ek nie, God gee die goeie antwoord vir u. Ons moet altyd vanuit 'n posisie van nederigheid die Here dien. Ons moet altyd 'n posisie van nederigheid handhaaf, dat dit wat ek is, is ek omdat die Here vir my geseën het. Dit wat ek het, het ek omdat die Here vir my geseën het. Of ek in die tronk is, of ek in die put is, of ek in my paal se huis is, of ek in Potifar se huis is, en of ek by die paleis is, ek is wat ek is omdat die Here my daar wil hê. Nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, maar is meer om in die Here te dink. Nederigheid is nie om niks van myself te dink nie. Hoorie, ek is 'n koningskind, okay? Maar niks wat ek reg gekry het, het my daar gesit nie. Nederigheid is sodat die Here deur my kan skyn. Ek trek nie aandag na myself toe nie. Ek trek die aandag na die Here toe. En Josef se lewe het getuig daarvan. Josef se lewe, die manier hoe hy gehoorsaam was, in die manier hoe hy betroubaar was, die manier hoe hy geduldig was, die manier hoe hy getrou was, 14 hoofstukke in Genesis herinner ons daaraan dat ons moet nederig wees voor die Here. Ek wil afsluit met nommer 6. Wees genadig. Wees genadig. Aan die einde van Josef se lewe, Genesis 42 tot 45, herstel die Here Josef en sy broers en sy pa se verhouding. Hulle kom terug. Maar julle moet daai storie lees. Dit is die mooiste storie. Dit gaan jou laat huil, dit gaan jou laat lag, dit gaan alles aan jou doen. Gaan lees dit deur. En hier is Josef en sy broers kom die eerste keer en hulle buig voor hom. Julle onthou die buigdrome? Nee, dit het toe alles waar geword. En Josef kyk en hy sien hierdie storie en hy hardloop uit en hy gaan huil. Hy huil, maar hy wil nie sy broers moet sien hy huil nie. Dan kom hy so kwaai uit. Dis die mooiste storie om te lees. En dan stuur hy hulle terug en hy sê, geef hulle koring, maar hy is die hele tyd agterdogtig oor hulle. Maar hulle weet nie, dis hulle broer nie. En dan sit hy hulle sakke vol koring en dan sit hulle geld terug en halfpad op pad terug en kry hulle geld in hulle sakke en dan is hulle verboureerd die arme broers. Hulle is angstig en sê, hoor hierdie mense gaan ons agterna sit en sê ons het die koring gesteel. En raak die koring maar op en gaan hulle maar weer terug en dan elke keer dan sal maar iets wat bykom. Dis die mooiste storie. Maar weet jy, was mooi van Josef. Die geleentheid wat hy het om wraak te neem, gebruik hy nie. Die geleentheid wat hy het om te sê, julle het my so seer gemaak. Julle het my so te na gekom. Daai transaksie wat jy gedoen het, jy het my so ingedoen. Jy het my lewe ontspoor. Josef kon dit doen. Josef kon gesê het, hoor, hierdie manne kom van ver af. Ek vertrou hulle nie, maak hulle dood. En weet jy, nie een wag sy soveel vrae gevra het nie. Hy het nie geweet sy broers nie. Josef kon dit doen. Maar Josef kies om nie wraak te neem nie, hy kies om genade te wys, soos wat die Here genade wys. Hy sê vir hulle in Genesis 45 vers 5 toe homself bekend maak, julle moet nou nie sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Want hy sê die mooi woorde in Genesis 50 vers 20, julle wou my kwaad aandoen, maar God het daarmee goed gedoen. Ek wil vanoggend vir jou kom vra, en hiermee wil ek afsluit. Wil jy nie die seer
en die stikkend en die kwaad wat aan jou gedoen is, vanoggend vir die Here kom gee. En vir die Here vra om dit te vervang met genade vir die mense om jou nie. Al het iemand lelik gepraat teenoor jou, al het iemand jou seer gemaak, al het iemand, weet jy wat, net dalk, het het jou gepositioneer dat die Here jou op 'n ander plek kan gebruik. Net dalk soos Josef, moes jy die pad stap wat jy gestap het om uit te kom waar jy uitgekom het. Nou ons weet het nie, en dis nie die Here, God se wil is nooit sonde nie. Maar Romeine 8 vers 28 sê dit so mooi, God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het. So al het iemand kwaad bedoel teenoor jou, al het iemand jou seer gemaak, bring het vanoggend en sê, Here, help vir my om genade te wys. Help my om genade te wys, so dat ek kan vry wees, dat u my kan seën. Ek wil vanoggend vir jou bid. My gebed vanoggend vir jou is dat die Here vir jou sal vry maak van enige wrokke of seer of kwaad wat in jou hart is. En dat as jy swaar kry op hierdie stadium in jou lewe, dat die Here vir jou daai vryheid sal gee om hom te vertrou in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie dat u vir ons eerste kom genade wys het. En Here, dat ons vanoggend uit Josef se lewe kan leer dat ons hoef nie te vergeld nie. Ons hoef nie te verstaan nie. Here, ons moet fokus op die dinge wat ons het om te doen wat voor ons is. Ons moet fokus om gehoorsaam te wees. Ons moet fokus om betroubaar te wees. Ons moet fokus om geduldig te wees terwyl ons wag op U. Ons moet getrou bly, Here. Ons moet nederig wees en genadig wees. Kom help vir ons vanoggend, Here, dat ons hierdie dinge in ons lewens kan inwerk. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.